Amen. Johannes 5 en ons gaan lees vanaf vers 1 tot en met vers 9. Het is vanmôre ook Palm Sondag, dit is die begin van die Paasfees gebeurtenisse en dit is vir my 'n baie mooi tyd van die jaar. Die tyd toe Jesus Christus dit nie roof geag het nie, om onder ons te kom woon, te kom dienskneg word en om te ly, om te sterf, om op te staan en vir my en jou die lewe in oorvloed te kan gee. Ons gaan meer op ons Paaskonferensie praat oor Palm Sondag en Paasnaweek, maar vanmôre wil ek bietjie met jou praat oor die tema in sy teenwoordigheid. In sy teenwoordigheid. Ons het nou net gesing, into thy presence we come. Nie deur die werke wat ons gedoen het nie, sjoe, dankie Jesus, maar deur sy genade. Nie deur iets wat ek en jy kon reg doen nie, maar net omdat die Here Jesus ons liefhet en sy genade groot is. As jy jou plek oop het, sê amen. Dis 'n baie ou bekende gedeelte. Die opskrif is die genesing van die siek man in Bethesda, vers 1. Hierna was daar 'n fees van die Jode en Jesus het opgegaan na Jerusalem, vers 2. En daar is in Jerusalem by die skaappoort 'n bad met 5 pilaargange wat in Hebreëus Bethesda genoem word. Daarin het 'n groot menigte siekes gelê, blindes en krepes en lammes wat op die roering van die water gewag het. Want 'n engel het op 'n bepaalde tyd in die bad neergedaal en die water geroer. Die een wat die eerste ingegaan het na die roering van die water het gesond geword, aan watter siekte hy ook gely het. En 'n sekere man was daar wat 38 jaar aan sy siekte gely het. En toe Jesus hom sien lê, terwyl hy geweet het dat hy al lank wag en 'n tyd siek was, sê hy vir hom, wil jy gesond word? Vers 7. En die sieke antwoord hom, Here, ek het niemand om my in die bad te sit wanneer die water geroer word nie. En onderwyl ek kom, gaan 'n ander een voor my in. En Jesus sê vir hom, staan op, neem jou bed op en loop. En dadelik het die man gesond geword, sy bed opgeneem en geloop. Amen. Sjoe. Dis seker een van die mooiste gedeeltes vir my in die Nuwe Testament. Jy weet my gunsteling gedeelte is ou Habakuk en ek sê altyd op my begrafnis moet jy oor Habakuk praat. Maar ek dink die bad van Bethesda is net so mooi gedeelte. Ek het al 'n paar keer 'n oggendboodskap of hieraan geraak, maar ek wil vanmôre tog so 'n bietjie stil staan en bietjie met jou praat oor die man by die bad van Bethesda, rondom die tema in sy teenwoordigheid. Nou, die verhaal speel af in Jerusalem, ons almal weet dit. Daar rondom 'n bad met die naam van Bethesda, wat letterlik beteken die huis van genade of die huis van God se barmhartigheid. 'n Bad wat rondom Jerusalem baie bekendheid bewerk het, dat dit 'n plek is waar 'n engel sal inkom en die water roer en die eerste persoon wat dan in die water inkom, sal genees word, sê die Bybel, van wat se siekte ook al daar kon gewees het. En rondom hierdie bad was daar krepeles en blindes, verlamdes, almal wat gewag het op die roering van die water. Almal het gewag vir hulle genesing. Almal het gewag dat daar iets in die water moet gebeur sodat hulle oorwinning kon gekry het. Baie interessant. Ek het so 'n paar maande terug het ek 'n video gekyk oor die bad van Bethesda en dat hierdie 'n werklike plek was. Daar was opgrawings gedoen van hierdie plek en daar's nog van hierdie pilare en 'n gedeelte van hierdie bad. Hierdie is nie net 'n gelykenis nie, dis 'n ware verhaal wat in die Nuwe Testament gebeur het. Wat presies gebeur het met die roering van die water, kan niemand regtig verduidelik nie, maar daar word nêrens gepraat in ander vertalings of in ander boeke dat daar letterlik 'n engel was wat die water geroer het nie. Daar word baie
bespiegel dat dit mineraalbaddens was en die mineraalbaddens het al borrels gemaak en die mense het gedink die water het beweeg en as gevolg van die warm water het daar remetieke tot bedaring gekom en mense het verligting gevoel. En ek wil nie vanmôre ingaan rondom die engel wat die water roer nie, maar hoor gou my hart, hier was 'n bad gewees, daar was mense gewees wat Jesus nodig gehad het, hulle het gewag op die roering en baie het verlossing gekry, maar hier sit 'n man wat 38 jaar wag, sodat iets in sy lewe kan verander, sodat hy kan wegstap, sodat hy kan hoop kry, sodat hy kan genesing kry. Baie interessant is, dat in geen Bybel en geen vertaling, word daar 'n naam gekoppel aan hierdie man by die bad van Bethesda nie. Met ander woorde, jy kan vanmôre jou eie naam daar rondom skryf en sê Junior en Marona en om Charles, want hierdie verhaal is nie net vir die man van Bethesda nie. Ek kom ook in my lewe op plekke wat ek die man van Bethesda is, wat ek langs die bad sit saam met die krepeles en die siekes en ek het hoop, ek het vertroue dat daar iets gaan gebeur, dat my omstandigheid gaan verander. Jy sien Jesus, toe hy hierdie verhaal doen, fokus hy nie op die identiteit van hierdie man nie, hy fokus eerder op sy behoefte, hy fokus op sy genesing, hy verander sy omstandigheid en Jesus sê, ek kan nie op die negatiewe fokus nie, ek fokus op dit wat hier gaan gebeur, op die wonderwerk wat hier gebeur. En ek dink jy het hierdie verhaal al 'n paar keer gelees. Hier is 'n man wat hulpeloos is, wat moedeloos is. Hy sê vir Jesus, elke keer wanneer die water beweeg, dan probeer ek opstaan, ek probeer kruip, ek wil in die water kom, maar daar's elke keer iemand wat voor my ingaan, sodat ek nie die oorwinning kan kry nie. Maar die oomblik, toe Jesus die bad van Bethesda inkom, toe verander omstandigheid. En ek is hier vanmôre om vir jou te sê, dit maak nie saak hoe lank jy al by jou Bethesda sit nie, dit maak nie saak wat jou naam is nie, dit maak nie saak hoe groot jou omstandigheid, hoe groot jou behoefte is nie, as Jesus inkom, verander lewens. As Jesus inkom, dan maak hy die blinde, dat hy kan sien, dat die krepele kan loop, dat die ou wat nie kan praat, die lofliedere vir Jesus kan uitsing, jy wat geen hoop het, jy kry hoop, jy wat nie weet wat kant toe nie, kry rigting, dit is nie as gevolg van jou goedheid net, ons nou net gesing, dit is as gevolg van die genade en die teenwoordigheid van Jesus Christus, en toe Jesus die bad instap, toe verander die atmosfeer, daar gebeur iets, hierdie plek word genoem 'n plek van siekes, maar toe Jesus instap, toe word dit 'n plek van oorwinning. En ek het vanmôre gekom met 'n eenvoudige boodskap. Dit maak nie saak wat jou omstandigheid is nie. Dit maak nie saak wat jou behoefte is nie. Kom in die teenwoordigheid van Jesus en jou lewe kan verander. Nee, jou lewe sal verander. Ek lees van 'n man, hulpeloos. Hy sê, Here, U weet ek kan nie in die water nie. Here, U weet hoe lank lê ek hier so. En Jesus maak hom nie net gesond nie. Hy sê vir hom, neem jou bed op en loop. Want jy weet baie van ons, wanneer ons in die teenwoordigheid van Jesus kom, hier's 'n preek vir 'n ander dag, dan kry ons oorwinning. Ons kry verlossing. Maar ek los my bed net hier so. Want ek wil daarom weer môre so bietjie op my bed kom lê. En die Here sê vanmôre, wanneer jy in sy teenwoordigheid inbeweeg en hy jou aanraak, dan vat jy jou bed en jy loop, want nooit weer hoef ek op die bed te lê nie. Sy teenwoordigheid verander lewens. En ek weet nie met wie praat ek vanmôre nie. Die boodskap is eenvoudig. Kom by Jesus uit. Kom by Jesus uit, sodat sy teenwoordigheid jou lewe kan verander. Ek het die woordjie teenwoordigheid so bietjie gaan opsoek in die Bybel. Dit kom van 'n ou Griekse woord, parousia. En die eerste gedeelte, die parou gedeelte, beteken die nabyheid. Die rousia beteken in wese. So die Bybel sê eintlik, wanneer ons praat van die teenwoordigheid van die Here, dat die Here in sy wese naby aan die is wat hom nodig het. Die Bybel sê nie verniet nie, hy's naby die gebrokenis van hart. Dit praat van 'n intimiteit, dit praat van 'n nabyheid, dit praat van 'n verhouding, en wanneer ons in hierdie atmosfeer is, dan verander lewens elke keer.
Ek kan jou vanmôre baie lank besig hou met voorbeelde uit die Bybel, dat toe Jesus sy voet neersit, toe verander omstandigheid. Hoor gou, wat sê Psalm 84, Dawid is aan die woord, hy sê, een oomblik in die teenwoordigheid van die Here, ek sê dit baie, is beter as 1000 op 'n ander plek. Een oomblik in die aangesig by die Here, hier waar ek die Here se teenwoordigheid kan uitvaar, is beter as daar buite. Hoekom? Want dit verander lewens. Die teenwoordigheid van God, hoor gou mooi, is nie 'n gevoel nie. Dis nie daai hoendervleis wanneer jy kry, wanneer ons lekker sing of wat iets gebeur nie. Die teenwoordigheid van die Here is lewensveranderend. Weet jy hoekom sukkel ons op die oomblik? Weet jy hoekom gaan ons deur donker ure en donker omstandigheid? Want ons kom nie genoeg in die teenwoordigheid van die Here nie. En ek praat nie van 'n Sondagoggend in die kerk nie. Daar by jou huis, by jou werk, in jou voertuig, moet jy die teenwoordigheid van die Here 'n plek skep, sodat die Here kan welkom voel, sodat hy in jou midde kan inbeweeg en jou lewe kan verander. God is oralste, amen. Maar ek het iets geleer, hy openbaar hom altyd spesiaal aan diegene wat hom nodig het. Kan ek dit gou weer sê? God is alomteenwoordig. Maar ek het iets geleer, hy openbaar hom spesiaal aan almal wat hom nodig het. Hy's naby die een wat 'n behoefte het. Hy's naby die een wat gebroke van hart is. En ek het dit net nou gesê, sy teenwoordigheid verander water in wyn. God se teenwoordigheid is nogal reg deur die Bybel. Onthou jy daar in Eksodus 3, toe Moses by die brandende bos staan en die Here sê, trek uit jou skoene, want jy is op heilige grond. Dit was die teenwoordigheid van die Here wat hom op 'n pad gestuur het. Onthou jy daar in Eksodus 19 op die berg, toe daar weerlig en donder weer was, toe die teenwoordigheid van die Here op die berg was. Onthou jy in Eksodus 44, toe die heerlikheid van God in die tempel was, dat die priesters nie eens kon op hulle voete staan om die dienswerk te doen nie. Onthou jy 'n makliker storie, Markus 4, daar's 'n storm op die see en Jesus is in die boot en sy teenwoordigheid maak die storm stil. Onthou jy die besetene van Gadara? Toe Jesus sy voet op land sit, toe sy teenwoordigheid op die land kom, toe moet die duiwels hulle knie buig. Kan jy dink wat die Here vir jou kan doen, as jy net om 'n geleentheid gee, om by jou te kom woon, om onder jou te kom woon? Handelinge 3 vers 19 sê, in tye van verkoeking, met ander woorde, met tye wat dit met jou beter gaan, ons kry dit alleen by die aangesig van die Here, nie op 'n vakansie nie, in die teenwoordigheid van die Here. Jy sien, God was in die hemel, toe kom bly hy in 'n tent, toe kom bly hy in 'n tempel, toe kom bly hy in my hart. Hy het onder ons kom woon, onder ons kom woon. Die antwoord is vanmôre eenvoudig op alle probleme in jou lewe. Die teenwoordigheid van Jesus. Kan ek gou jou hand sien? Ek wil hê jy moet hoor wat ek sê. Of dit jou finansies is, of dit jou huwelik is, of dit jou besigheid is, of dit 'n verhouding is, of dit jou kinders is, maak nie saak nie, man, jy ken die man van Bethesda se naam. Die boodskap is eenvoudig. Kom in God se teenwoordigheid. Hoekom is dit belangrik? Ek is baie bly jy vra, want ek het 'n paar dinge neergeskryf. Dis belangrik in die eerste plek, want in God se teenwoordigheid kry ek rigting. Ek kry rigting in God se teenwoordigheid. Hoor gou. Eksodus 13:21. Hy sê, en die Here het voor hulle uitgetrek, hy praat van die volk, bedags in 'n wolkkolom, om hulle op die pad te lei. Sjoe, ek het hierdie gedeelte al 100 keer gelees. En hier kom 'n woord wat ek nog nooit raak gelees het nie. Om hulle, sê gou saam met my, om hulle op die pad te lei. O, jy mis dit.
Die Here sê, onthou 'n wolk was nog altyd die teenwoordigheid van die Here. En die Here sê, ek het voor hulle uitgetrek om hulle op die pad te lei. Om hulle op die pad te lei, wil jy nie net jou hand opsteek om te sê, ek is deel van hulle nie. Ek weet nie van jou nie, daar buite is 'n rigtingloos. Ek het nie leiding nie. Ek weet nie watter kant om te gaan nie. En die Here sê, ek het nog nooit verander nie. My wolkkolom gaan voor jou uit om jou op die pad te lei. Sonder God se teenwoordigheid is ek swak, is ek verlore, is ek verdwaal, maar met hom het ek rigting. Met hom het ek rigting. Ek lees 'n baie mooi ding in Eksodus 33 vers 15. Skryf dit gou iewers neer. Marona, ek het een Sondag nie gepreek nie en ek is jeus. Marona het goed gedoen verlede Sondag, dankie Marona. Eksodus 33 vers 15, sjoe, dis 'n mooi gedeelte. Die volk het 'n goue kalf gemaak. Nou, as ek dit lees, dan raak ek kwaad vir die volk. Hoe kan julle het sopas deur die see gekom. Julle het sopas wonderwerke ervaar en dan bou julle 'n kalf. Sjoe, dit klink dan verskriklik. Ek weet nie van jou nie, ek bou elke dag my eie goue kalf. Kom aan. As die Here so 'n bietjie stil raak, dan bou ek 'n kalf. As die Here nie antwoord soos wat ek wil hê nie, dan bou ek 'n kalf. As dinge nie uitwerk hoe dit moet wees nie, dan bou ek 'n kalf. Dis 'n preek vir 'n ander dag. Maar hoor gou wat gebeur. Moses kom by die Here en hy sê, Here, ons is ongelooflik jammer vir die goue kalf wat ons gebou het. En die Here antwoord hom, hy sê, Moses, weet jy wat? Ek gaan nie met julle sukkel nie. Ek gaan 'n engel saam met julle stuur. Ek gaan net hier bly. En Moses skryf hierdie verskriklike ding. Hy sê, as die teenwoordigheid nie met my saamgaan nie, dan bly ek net hier, sê Moses. Sjoe, en ek besef iets vanmôre. As die teenwoordigheid van God nie saam met my beweeg nie, dan bly ek net hier. Want hoekom? Want God se teenwoordigheid gee my rigting. God se teenwoordigheid lei my op die pad. Hy lei my op my planne. Dit wat ek moet doen, die Here gee my leiding. En ek wil op 'n plek kom wat ek sê, Here, ek wil nie die engele hê nie. Ek soek God se teenwoordigheid. Here, as U nie saam beweeg nie, dan bly ek net hier. Weet jy wat sê die Here? Dis reg, Moses. Dan beweeg ek saam met julle. Dan gaan ek saam met julle. En jy kan die pad van die Israeliete kan jy gaan volg. Die wolkkolom was altyd voor hulle, want hy het hulle gelei op die pad na die beloofde land toe. Psalm 23 vers 3 sê, hy lei my. Hallo? Hy lei my. Hy lei my. Maar dan moet ek in die teenwoordigheid van die Here kom. Jesaja 30:21 sê, en jou ore sal 'n woord agter jou hoor wat sê, hierdie is die weg, wandel daarop. Maar jy sien, daar's te veel stemme hier buite. Daar's te veel dinge wat besig is om ons aan te gaan, en ons mis die stem van die Here, omdat ons nie meer in sy teenwoordigheid inkom nie. Romeine 8 vers 15 sê 'n baie mooi ding. Hy sê, almal wat deur die Gees van God gelei word, hulle word kinders van God genoem. Jy moet in God se teenwoordigheid kom, sodat jy vol van sy Gees kan kom, sodat sy Gees jou kan lei, en dan word jy 'n kind van God genoem. Maar baie van ons, en ek sluit myself vanmôre in, is besig om ons eie pad te vat. Ons is besig om ons eie roete te volg, in plaas daarvan om net te sê, Here, into my presence I come. Not by the works, but by grace alone. En die Here gaan jou lei. Hy het nog nooit verander nie. Ek en jy het verander. Die tweede belangrike ding van God se teenwoordigheid is, dit beskerm my. Die kort beskerming. Kan ek gou vir jou 'n stukkie lees? Jy kan net so sit. Daniël 6 vers 20 was nog altyd vir my 'n mooi gedeelte. Maar ons lees dit mos net by die kinderkerk. Ons lees dit nooit in die kerk nie. Wat gebeur hierso? Dis nogal 'n mooi gedeelte. Ou Daniël sê, ek sal nie my knie voor enige god en enige afgod en enige beeld buig nie.
En dan word hy in die leeukuil gegooi. Wie was al in die leeukuil? Kom aan. Hierso is so 2. Kan ek gou hierdie kant sien? Wie was al in die leeukuil? Kom ek lees gou vir jou iets. Daniël 6 vers 20. Hy sê daarop het die koning die môre vroeg toe dit lig word, opgestaan en haastig na die leeukuil toe gegaan. En toe hy nader kom na die kuil toe, het hy met 'n droewige stem tot Daniël geroep en gevra: Daniël, knegt van die lewende God, was jou God wat jy gedurig deur vereer in staat om jou van die leeu's te verlos en te red? En toe Daniël die koning se stem hoor, spreek hy: mag die koning ewig lewe. Vers 23, hoor gou. My God het sy engele gestuur om die bekke van die leeu's toe te maak. My God het sy engele gestuur. Jy sien, daar was 'n teenwoordigheid. Daar was 'n teenwoordigheid. Kan dit wees dat God tot in die leeukuil is? Amen. En die Here sê, ek stuur my engele sodat daar teenwoordigheid kan wees. En ek weet nie hoeveel engele daar was nie, maar die Bybel sê waar 2 of 3 in my naam vergader, daar is ek in jou midde. So ek dink daar was 2 en saam met Daniël moes hulle 3 gewees het. Maar hoor gou die boodskap, binne in die leeukuil, hier onder in die gat waar die leeu's besig is om Daniël te wil opvreet, hulle tande is oopgemaak, die koeie loop uit hulle monde uit, maar toe God se teenwoordigheid in die leeukuil inbeweeg, toe verander die dinge en God begin sy kinders beskerm. En ek weet nie wat is jou leeukuil se naam nie. Ek weet nie hoe diep is hy, hoe lank is hy, hoeveel leeu's is besig om agter jou aan te kom nie. Ek weet die leeu uit die stam van Juda is in staat om jou te verlos. Weet jy wat gebeur? Daniël kom uit en hy word aangestel. En hy kry eer en hy kry respek. Hoekom? Omdat hy so oulik was by sy werke? Nee, omdat God se teenwoordigheid in 'n leeukuil in beweeg het. God is nog steeds in staat vanmôre om jou van die leeu's te bewaar. Die Bybel sê nie verniet, hy is soos 'n leeu wat wil kyk wie hy kan steel en by wie hy kan slag en wie hy kan verwoes nie. Psalm 125 vers 2 sê, soos die berge rondom Jerusalem is, soos die Here om sy volk. Hoekom? Om hulle te beskerm. Daar's 'n teenwoordigheid. Eksodus 14 vers 9 sê, ek sal vir julle vleg. Ek sal vir julle veg. Kan ek julle gou nog 'n storie vertel? Eksodus 14. Toe die volk so 'n bietjie ver uit Egipte lank uit is, toe kom hulle by die see. En hier het ons nou 'n probleem. Agter ons is Egipte en voor ons is die see. En die Here sê vir Moses, Moses, vat jou staf en slaan hom op die water en die water maak oop. Jy ken die verhaal. Maar iets wat ek nog nooit raak gelees is nie. Hy sê dat die wolkkolom wat op daardie stadium bokant die volk was, gaan beweeg agter die volk in. Om 'n skeiding te maak tussen dit wat God se is en Egiptenare. Gaan lees dit. Eksodus 14 vanaf vers 9. Die Bybel sê, die wolkkolom het afgekom, agter die volk in beweeg, en hy het dit lig gemaak vorentoe, en hy het dit donker gemaak agtertoe. Sjoe. Die wolk is God se teenwoordigheid. En toe God se teenwoordigheid onder sy volk in beweeg, toe word hulle beskerm en hulle kan droë voet oor die see loop. Amen. Jy sê dis 'n kinderkerk storie, pastoor? Nee. Dis 'n verhaal van God se teenwoordigheid wat sy kinders beskerm. Jesaja 43 vers 2 sê, en as jy deur die water gaan, sal dit jou nie oorweldig nie. Ek weet nie wat jou probleem nie. Ek weet nie waarvan het jy beskerming nodig nie. Haka, op jou plaas het jy beskerming nodig. Junior, jy het beskerming nodig. Ek het goeie raad. Kom in God se teenwoordigheid. Bid in die oggend, dan sê jy, Here, hierdie grond behoort aan die allerheiligste. Ek en my huis, ons sal die Here dien en die teenwoordigheid sal jou beskerm. Is dit so maklik? Ja. Nie deur my werke nie, maar deur sy genade. Dit bring my nommer 3. Hoekom is God se teenwoordigheid belangrik? Van sy teenwoordigheid red my. Ek weet nie van jou nie, ek het redding nodig gehad.
Redding is nie iets wat gebeur nie, dis 'n ontmoeting. Sjoe, dis mooi. Redding is nie iets wat met jou gebeur nie, dis 'n ontmoeting in sy teenwoordigheid. En as God kan beskerm, dan kan hy red. Jy sê, pastoor, dis presies dieselfde. Nee, beskerm in hierdie konteks is iets wat te doen het met jou liggaam, jou siekte en goed wat na jou kant toe kom. Die Here beskerm jou. Red het te doen met my siel. Ek weet nie van jou nie. Een oomblik in sy teenwoordigheid maak dat ek bewus word van my sondes. Dit maak dat ek bewus word van wat ek verkeerd doen, van my ongeregtigheid. Sy teenwoordigheid kla my aan dat dit wat ek doen is verkeerd en dit red my van die hel. Hoor gou-gou, Sagaria 3 vers 2. Sagaria 3 vers 2. Sagaria kry 'n visioen van die hoëpriester. En die hoëpriester staan voor Satan op hierdie oomblik en die Satan is besig om hom aan te kla. Wie het dit al gelees? Dis so 'n mooi gedeelte. Die duiwel is besig om hierdie hoëpriester aan te kla en hy sê vir hom, jy's vuil, jy's vol sondes, jy's onwaardig, jy's die hoëpriester, maar jy het soveel dinge wat verkeerd is in jou lewe. En dan sê die Bybel, en God kom en hy antwoord Satan self met hierdie woorde. Hy sê, is hierdie nie die stuk brandhout wat ek uit die vuur uitkom, red het nie, prys die naam van die Here. En weet jy wat gebeur? In 'n oomblik sê die Bybel, kom die Here en hy kom verander die hoëpriester se vuil klere en hy trek vir hom skoon klere aan. Maar die hoofgedagte rondom hierdie gedeelte is dat die teenwoordigheid van die Here red ons soos 'n brandende hout uit die vuur uit, want ons is nie bedoel vir die hel nie, maar vir die hemel. En sy teenwoordigheid kom red my. Sy teenwoordigheid kom maak my vry. Sy teenwoordigheid maak dat die vuur wat al reeds besig is om my te brand, doodgaan, want Jesus se teenwoordigheid verander lewens. 1 Korintiërs 3 vers 15 sê, maar hy self sal gered word van die vuur. Van wat se vuur? Daar waar 'n geween en 'n geknars van tande is. Ek weet nie van jou nie, ek was bedoel gewees daarvoor. Maar die liefde van Jesus het my kom uitred soos 'n hout wat besig is om te brand. Nie deur my werke nie, deur sy genade. In sy teenwoordigheid. Verstaan jy nou die man van Bethesda? Die man wat rondom die bad gesit het. Hy het die rigting gehad nie, maar toe Jesus inbeweeg, toe tel hy sy bed op en hy gaan vorentoe. Hy het die beskerming gehad nie, maar toe Jesus inkom, toe kry hy beskerming. Sy gees en sy siel word gered, want sy lewe was nooit weer dieselfde nie. Onthou jy die Samaritaanse vrou wat by die put gesit het, Johannes 4? Sy was verlore. Sy was 'n sondaar. Sy het nie verdien die genade nie, maar toe Jesus sy voet daar by die put neersit, toe verander haar lewe. Toe verander haar lewe. Sy kry redding. Onthou jy die Emmausgangers wat hartseer van Jerusalem besig is om weg te loop? Hulle het geen hoop nie. Hulle het geen iets vir die toekoms nie. Lukas 24. Hy sê maar Jesus het saam met hulle begin loop. Sy teenwoordigheid was by hulle en hy red hulle. Hulle het hoop vir môre en vir oormôre. Onthou jy Lukas 7:36, die sondige vrou wat by Jesus se voete kom sit het, en sy disippels sê, Jesus, jy kan nie met hierdie vrou tyd spandeer nie, en ek dink Jesus het vir hulle in hulle oor gefluister en gesê, sy was sondig, sy het verkeerde dinge gedoen, maar die oomblik wanneer jy in my teenwoordigheid kom, red ek jou, want vers 48 sê, vrou, jou sondes is jou vergewe. Jy was nog nooit so vol verkeerde dinge, dat die teenwoordigheid van my Jesus jou nie kan vrymaak nie. En miskien brand jy, miskien is jy besig om te smeel, kom net in Jesus se teenwoordigheid in. Weet jy wat? Kom kerk toe. Kom bid hier toe. Man, as jy kan, kom donderdag aande na die voorsangersoefening toe, maar kom net in God se teenwoordigheid.
Want in sy teenwoordigheid is daar rigting, is daar beskerming, is daar redding. Ek weet nie van jou nie, ek kan nie sonder God se teenwoordigheid nie. Dit bring my by nommer 4. Sy teenwoordigheid is belangrik, want dit vul my. Dit vul my. Hierdie wêreld is leeg. Mense is leeg. Maar God se teenwoordigheid kom maak ons vol. Onthou jy 1 Konings 8 vanaf vers 10? Dit was die inwyding van die tempel wat Salomo met soveel sorg en soveel pragt gebou het. Dit was die mooiste tempel wat daar nog gebou was. En sjoe, ek lees iets besonders. Salomo sê die tempel is leeg. Sjoe. Die tempel is leeg, sê Salomo. En ek dink al sy diensknegte het gesê, Salomo, ons verstaan nie. Kyk na al hierdie goud en al hierdie koper en silwer en die waskomme en die 4 altars. Kyk na al hierdie goed wat hier binne is. En Salomo sê, hier's fout, hierdie tempel is leeg. Weet jy wat sê Salomo? Hy sê, gaan haal die verbondsark. En hoor gou, ek wil dit vir jou lees, vers 20 sê, en toe die priesters uit die heiligheid uitbeweeg, hulle het so pas die ark, die teenwoordigheid van die Here tot in die tempel in beweeg. Hy sê, en toe die priesters uit die heiligheid uitgaan, het 'n wolk die huis van die Here gevul. En die priesters kon nie staan vanweë die teenwoordigheid van die Here nie. Sonder die ark was die tempel leeg. Sonder God se teenwoordigheid is die kerk leeg. Sonder God se teenwoordigheid is ek en jy vanmôre leeg en nutteloos. Maar dankie Jesus dat sy teenwoordigheid hierdie tempel vanmôre kan vul. Ja, Salomo se tempel, hierdie huis van die Here, dit moet gevul word, maar meer as ooit, die tempel van die Heilige Gees moet gevul word met God se teenwoordigheid, want dan het jy hoop, dan het jy rigting, dan het jy beskerming, dan het jy hoop vir môre, jou depressie sal weggaan. Hoekom? Want God se Gees is binne in jou in. Let your glory fill this house. Efesiërs 5:18 sê, word gevul met God se Gees. Sy teenwoordigheid, die atmosfeer was anders in daardie tempel. Daar het 'n paar dinge verander. Die wolk het afgekom en die priesters kon nie staan nie. Kan ek jou gou-gou vra sonder dat jy jou hand opsteek? Wanneer laas het jy daar by jou huis kon jy nie staan as gevolg van die teenwoordigheid van die Here nie? Wanneer laas in die kerk kon jy nie staan as gevolg van die teenwoordigheid van die Here nie? Sien jy ons probleem? Sien jy ons probleem? Kom aan kerk, sien jy ons probleem? Sien jy ons probleem? Ons moet 'n mooi liedjie sing en ons moet 'n paar Engelse sing en 'n paar Afrikaanse en daarom so 2 oues en 2 nuus en dan moet ons geld opneem en dan moet die pastoor reg wees. Man, hy moet preek laat die spoegspat en dan moet ons weer 'n liedjie sing, ons moet 'n bietjie geld opneem en dan gaan ons huis toe en dan kom ons Woensdag weer. Waar is God se teenwoordigheid? Waar is God se teenwoordigheid? Weet jy wat, ek is mal daaroor, en moet asseblief nie stop nie. Ons gemeente het sy eie karakter, ons gesels lekker in die oggend. As ons in die bidkamer inkom, dan sê ons altyd die gemeente is gelukkig, want hoor hoe gesels hulle. Maar wil jy nie vir my 'n guns doen? As jy jou sitplek inneem, net voor die diens begin, dan sê jy gou vir die persoon langs jou, wag net gou so 'n bietjie. Here, ek bid vanmôre dat die teenwoordigheid hierdie tempel sal kom vul. Ek bid die teenwoordigheid in hierdie tempel soos nog nooit van tevore nie. Here, nie net hier nie, maar ook binne in my. Sodat wanneer ons vanmôre sing, wanneer ons kollekte opneem, wanneer ons die woord oopmaak, dat ons nie sal kan staan as gevolg van die teenwoordigheid van die Here nie. Hoor my hart, ek wil hê jy moet kuier, ek wil hê jy moet gesels. Wat doen my 'n guns? As daardie countdown sê 10 minute, 10 sekondes, dan sê Here, hier is ek. Let your glory fill this house. Weet jy wat? Ons is besig om kerk te speel. Ek wil amper so ver gaan om te sê ons is besig om kerk te hou. Ons moet kerk wees. Ons moet tempel wees. Vol van die Heilige Gees. My pa vertel my altyd paaskonferensies daar by Reeboksfontein. Wie die voorreg gehad om dit by te woon? Ek praat nou van
30 jaar terug, 35 jaar terug. Ek was baie klein, maar dit het 'n indruk op my gemaak. Ons het 'n pastoor gehad, pastoor Philip Gerber. Hy was die leeu van Wes-Transvaal. Dit was so 'n groot man. Hy het nie ingekom wanneer my pa was die sangleier en my pa die sange gelei en dan het hy nie ingekom nie. Hy het daar agter in die voorportaal so op en af geloop. En as hy die laaste liedjie insing, dan kom hy so ingestap en as hy so aan die mense raak, dan kap die mense so om van die teenwoordigheid van die Here. En dan maak hy 'n uitnodiging en dan staan die mense voor en as hy vir die mense bid, dan val hy om, nie die mense nie, want hy's vol van God se teenwoordigheid. Ek het dit gesien met my eie oë, hoe sy kerkraadslede hom vashou sodat hy sy hande op mense kan plaas. Boetie en sussie, ons mis een ding vanmôre, God se teenwoordigheid. Ons mis God se teenwoordigheid. Dis hoekom ons leeg is. Dis hoekom ons depressief is. Dit is hoekom ons nie rigting kry in ons lewe nie. Ons kom kerk toe en ons gaan huis toe. Wanneer word ons gevul? Wanneer word ons gevul met God se teenwoordigheid? Ek sluit af. God se teenwoordigheid is belangrik, want dan is ek nooit meer alleen nie. Kom aan, wie voel alleen? Alleenheid is 'n menslike ervaring. Dis 'n gevoel van verlore, verwerp, sonder 'n doel. Dis 'n gevoel van vasgevang. Psalm 102 vers 8. Wie het dit al gelees? Sjoe, die Here was met my besig hierdie week. Psalm 102 vers 8. Hy sê die psalmdigter, hy sê ek is soos 'n slapelose, 'n eensame voël op die tempel se dak. Sjoe, eensaam, verlore. Daar's niks wat my rigting gee nie. Niks wat naby my kom om my te kom volmaak nie. Maar die oomblik toe Jesus sy asem uitblaas, toe skeur die voorhangsel. En die teenwoordigheid is nie meer daar by die verbondsark in die allerheiligste nie. Dis alomteenwoordig. Dis hier binne in my. En as God se gees dan binne in my is, hoef ek en jy nooit alleen te wees nie. Jesaja 41 vers 10 sê, moenie bang wees nie, ek is met jou. Onthou jy en ek maak klaar, 1 Kronieke 19. Elias daar op die berg Koreb, depressief, alleen. Hy voel of hy dit nie gemaak het nie. Hy voel of sy volk hom verwerp het, hulle het hom uit die dorp uit gejaag. Hulle soek hom om hom dood te maak. En die Bybel sê hy het die Here gesoek in die rukwind en in die aardbewing en in die vuur. Hy sê maar in die stil koelte van God se gees kry hy hoop, want God vul sy gees. Ek weet nie wie's alleen vanmôre nie. Psalm 34 vers 18 sê, die Here is naby die gebrokenes van hart. En as jy alleen is en jy's eensaam en jy weet nie meer watter kant toe nie, jy moet vanmôre bid, Here, ek soek die teenwoordigheid van God in my lewe. Ek soek die teenwoordigheid van God sodat hy my kan volmaak. Ja, rigting en beskerming en redding. Ek wil gevul word, maar ek wil nooit weer alleen wees nie. Psalm 139 vers 7 sê, waar ek gaan, daar is die Here. Sjoe, waar ek gaan, daar is die Here. Ek weet nie van jou nie, ek sluit af. Ek wil nie 38 jaar lank wag vir rigting en beskerming nie. Ek wil nie 38 jaar lank vir redding gewag om gevul te word en om nooit alleen te wees nie. Here, ek soek dit vanmôre. As jy dit vanmôre soek, staan gou op jou voete. Staan gou op jou voete. Into thy presence. Into thy presence. Sunshine, wil julle nie vir my kom speel nie. Ons gaan vanmôre 'n ou lied sing. Let your glory fill this house. Let your praises fill our mouth. For you alone are holy. As jy vanmôre die teenwoordigheid van die Here soek. Ek soek die teenwoordigheid van die Here. Kom aan. Jy nie vanmôre jou oë toemaak en sê, Here, ek sing nie vanmôre let your glory fill this house nie. Praat vanmôre van hierdie huis. Here, kom vul vanmôre hierdie huis. Here, ek het rigting nodig. Ek het beskerming nodig. Here, ek het nodig dat jy my uit die vuur uitred vanmôre. Here, ek het nodig dat jy my sal kom vul. O Here, ek is moeg om alleen te wees.
Kan ek jou hand sien? Wie saam met my vanmôre? Terwyl jy jou oë vanmôre toemaak, sing hierdie gebed. Here, let your glory fill this house. Let your praises fill our mouth. Let each vessel offer unto you be a sacrifice of praise.